ontdek die waarheid van die Bijbel, die boek Daniel, deel 25. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Jafashua in Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente. Sou jy belangstel in enige van my boeken wat ek geskryf het, voornamelijk die twee legkaarstudiegids Bijbels, wat uiters belangrijk is voor elke Afrikaans sprekende huisgesin. Je moet nooit enig sê, jy het nie geweet nie. Jaffa bring die goed onder ons gezichten, in ons midden. Maak het bij elkaar, kry dit, studeer dit, lees dit, deel dit. So jy in enig iets belangstel, enige vraag het, contact ons bij 0722-367-124. Of ga naar mijn webtuiste toe, https://jafashua.co.za, IAHVAHSHIA.co.za, als klein letter kies. As dit vir u as bezoeker dalk die eerste keer is dat u naar die reeks kyk, is uit, is verskriklik welkom. Baie welkom. Maar u moet naar deel 1 toe gaan, zodat u voor kan beginnen om die inlichting regdeur te krijgen van die boek Daniel. Anders sê jy nie als weet nie. Dus het is noodzakelijk dat jy ook subscribe of inteken. Het is gratis. Jy betaal nie vir dit nie. En stuur ook die contact of die link vir jou vrienden en jou familie en vir hulle wat jy voor omgee. Hierdie reeks gaan levensveranderend wees. Jy het een skryfblok en een pen nodig en een paar seatbelts. Maak nie seker, dis nie used of tweedehandse seatbelts nie, want jy kan dalk seer kry as jy jou stoel uitval. Kom ons bid sal. Ons wil vanmorgen vir u baie dankie sê, hier waar dit die einde van die week is. Dankie vir dit wat u in die week met ons gedeel het, Vader. Ek wil bid vanmorgen dat u deur die Ruach vir ons elkeen ontvanklike sielsdimensie gee om te hoor en te verstaan wat u met ons deel. Hier waar u met koning Daniel, koning Nebukadneser gedeel het, deur Daniel 2560 jaar, 70 jaar terug. Ek wil bid en sê dankie dat ons in hierdie moderne eeuw vandag, die 21ste eeuw, dit kan verstaan en dat ons die openbaring het van elke letter en elke woord, Vader. Ons gis nie, ons raai nie, ons wonder nie, ons weet dat ons weet dat ons weet. Hoekom? Want u openbaar uself aan wie u wil. Geef vir ons ontvanklike sielsdimensies, Vader, en een begeerte om die woord te deel met ander mense wat bezig is om verlore te gaan. Stuur vir ons siele pad klaar, sodat ons die saad van die lewe kan saai. Ons bid het in die verhewe naam, die naam bo elke ander naam, die naam Jafashua. Volk sê halleluja, halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof Hannes. Nou is daar elke week, elke dag hoor ek sê halleluja. Hoekom? Want die woord halleluja, die ja, is I-A-H, hoofletters, ja, I-A-H, soos in Jaffa, ja. Wat halleluja is die Hebreeuwse woord wat beteken prijs unto Jaffa. Die Hebreeuwse mense, as hulle lied sing, dan sing hulle die woord halleluja in die lied. Want die ja kom daarvoor, halleluja. Prijs unto Jaffa, halleluja. prijs om. Ons is bezig met Daniel hoofdstuk 2 vers 45. Hy sê, net soos u gesien het, nou verduidelik Daniel verder, net soos u gesien het, dat sonder toedoen van mensehande het klip van die berg af los geraak het. Daar is die berg, Jaffa, daar kon die klip los. Die koning het dit gesien, klip het, hy het nie Jaffa gesien nie, hy het die berg gesien, maar dit is beeldspraak, en hy het die klip gesien. Hy het nie eens geweet, daar gaan iemand soos Jafashua wees nie. Daniel het nie eens geweet nie, maar Jaffa het vir hom gewys, en hy kan verduidelik. En vandag in die 21ste eeuw, kyk ons na hierdie beeldspraak en dan sê, ons kon jou ook gesê het, want
Want ons verstaan vandag die woord. Ons verstaan die geopenbaarde woord. Net soos jy gesien het, dat daar sonder toedoen van mensenhande een klip van die berg losgeraak het, wat die eister, die koper, die klei, die silver, die goud verbrysel het. Jaffa die Almachtige het aan die koning bekend gemaakt wat hierna sal gebeur. Ai, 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 ai. Hy het vir hom nou die beeld verduidelik. Babylon, Mede-Perse, Griekenland, Rome, eister en klei. Maar hy het aan u gewys wat hierna, nadat daai klip losgeraak en die beeld gestamp het, om aan die voete geslaan het. Want ons lewe vandag in die voettydperk, die gemengde eister en klei, die godsdienst en die sirkulêre lewe wat gemeng is, die Babyloniese godsdienst en die Romeinse theologie en die Romeinse se voorspoed wat gemeng is, wat daarna sal gebeur en die droom is waar en sy uitlegging betroubaar. Hoekom? Want Jaffa is nie een mens dat hy kan of so lieg nie. Sal hy iets sê, sal hy het nie waar mag nie. Nou kyk nou na hierdie afgode koning wat bereid was om allemaal dood te maak. Vers 46. Toe het koning Nebukadneser op sy aangesig geval en Daniel aanbid. Jo, die koning van die grootste rijk in daai tyd, Babylon, hy val voor hierdie Jode seun, ek wil nie sê Jode seun nie, voor hierdie Hebreëse seun, om hom te aanbid as 'n God of 'n Elohim. Jy sien, want Nebukadneser was gewoond om hout en klip en steen en boomstompe en diere en mense te aanbid, afgode. En dis hoekom hy so makkelijk op sy knieë val en Daniel wil aanbid. Want Daniel het hom totaal gestaan. Weet jy wat beteken gestaan? Hy het hom verbaas. Dis asof hy vir hom wil sê, het jy in die hoek van my kamer gesit en luister terwyl ek in my slaap praat. Want jy het woord vir woord vir my als kom verduidelik wat ek gedroom het. Toe die koning Nebukadneser op sy aansig geval en Daniel aanbid en bevel gegee om aan hom 'n spysoffer en 'n reukoffer te bring. Sien jy wat ek bedoel? Gee aan hom 'n spysoffer en 'n reukoffer. Hy is 'n tipe, en ek gaan die woord God gebruik, want dis afgod. Onmiddellik sien Nebukadneser, koning Nebukadneser, Daniel as 'n tipe God of afgod. En hy sê vir sy mense, bring een spysoffer en een reukoffer en bring het vir hom. En terwyl hy dit bring, moet allemaal julle hom aanbid. Ek gaan hom ook aanbid. Hy sê al, Nebukadneser het klaar op sy knie. Maar ek wil hê dat jy moet net bietjie dit wat jy nou hier so in vers 46 lees, moet jy highlight. Want nie baie lang na hierdie oomblik wanneer Nebukadneser Daniel as 'n God sien, ek gebruik die woord God, nie Elohim nie, Jaffa is Elohim, maar 'n afgod is 'n afgod. So, nie baie lang hierna nie, gaan hierdie selfde koning vergeet, dat hy Daniel as 'n God gesien het, en dat hy spysoffers en slagoffers aan hom wou bring, en dat hy dan Daniel in die kuil wil gooi, in die leeukuil. Ons moet kyk na die goed. Weet jy wat, mense is so geneig om so gauw te vergeet. So gauw. Maar dis ook as gevolg van al die invloede van ander mense. Vers 47. Die koning het Daniel geantwoord en gesê, waarlik, julle Elohim is die Elohim van die gode, die afgode. Waarlik, julle Elohim, dis Jaffa, is die Elohim van die gode en die meester van die konings,
en die openbaarder van geheimenisse. Van waar onder de boom? Van waar onder de boom? Wel, Daniel, hierso sê koning Nebukadneser, dat Jaffa is die openbaarder van die geheimenisse, die goed wat verseel is. Ons gaan baie goed lees in Daniel wat verseel is, wat toe is. Wat so toe is, dat die kerk het nie eens kon verstaan in 600 jaar nie. Ons gaan van die goed lees en bestudeer. En weet jy wat, ek gaan vir jou elke ding verduidelik. Letter vir letter vir letter. Ek het al jare terug dit in my boeken geskryf. Jare terug. Die boek Openbaring, 25 jaar navorsing gedoen. Hy is al 25 jaar uit, so dit is 50 jaar, 56 jaar, tot vandag toe. Kan ek het vir jou verduidelik. Die goed is daar. Die goed is daar. En die openbader, hy sê, die meester van die konings en die openbader van geheimenisse, daarom was jy in staat om hierdie geheim te openbaar. Jy, Daniel. Het was nie Daniel wat het geopenbaar het nie. Het is Jaffa wat het vir hom gewys het. Wat is Daniel? Hy is net die instrument. Wat is ek? Sê ek wat hierdie geopenbare name kom openbaar het nie. Ek is net die instrument wat Jaffa gebruik het. Het is al, myself en Pastorika. En vandag is daar honderde duisende mense oor die aarde wie Jaffiste is. En dit is soos die tsunami, dit rol. Het rol. En niemand kan het stop nie. Niemand nie. Toe het die koning Daniel verhef en hom baie groot geskenke gegee. Jy sien, dis die oomblik wanneer jy raakvat, dan wil hulle jou koop. Dan wil hulle jou koop. Toe die koning Daniel verhef en hom baie groot geskenke gegee en hom aangestel as heerser oor die hele provinsie Babel. Is dit nie dieselfde Daniel wat hulle wou doodgemaak het nie? En as hoofoverster oor al die wyse manne van Babel en die fortune vertellers en die waarsêers en die afgode aanbidders en amal. Weet jy wat doen Jaffa? Hy sê, wees getrou en regverdig, en ek sal jou verhoog. Hy verhoog jou bo die afgoderij. Hy verhoog jou bo die baalgode. Is dit nie wonderlik nie? En om aangestel as heerser oor die hele provinsie Babel, en as hoofoverste oor al die wyse manne van Babel, en op versoek van Daniel, het die koning Sadrach, Mesach en Abednego aangestel oor die bestuur van die provinsies van Babel. Maar Daniel was in die paleis van die koning. Halleluja! Hy was in die paleis van die koning. Maar weet jy wat, terwyl hy in die paleis van die koning is, eet hy nie sy baalgode vleis nie. Hy sit nie sy mond daar aan nie. Hy drink nie sy wyn nie. Hy eet groente en drink water. Baie keer dan voel het vir ons asof ons een stry wat amper onmoontlik is om wedloop is wat ons hardloop, wat amper onmoontlik is om te voel of ons kan wen. Maar die woord sê toch groter is hy wat in ons is, hy wat in die wereld is. En die woord sê, ek versoek jou nie boek met jou krachte nie, maar saam met elke versoeking stuur ek vir jou die uitkomst. Saam met elke versoeking stuur ek vir jou die uitkomst. Halleluja. Ek stuur vir julle die uitkomst. Kyk op waar vandaan julle verlosser vandaan kom. Terwyl die wereld daar buitenkant soekend is na antwoorde, sit ons met die geopenbaarde woord. Maar weet jy wat, dit bring ook een verantwoordelikheid oor elkeen van ons, as Jaffiste,
om hierdie bo-natuurlike geopenbaarde woord uit te dra aan een verlore wereld. Ons kan dit nie vat in ons eie maak en het koester en vertroetel en het beskerm nie. Jaffa het juist vir ons gegee dat ons dit kan uitdra in een verlore wereld. Onthou wat pastoor Reeners altijd gesê, my ou vriend, Jaffa het nie aan een mond op die aarde behalwe ons monde nie. Hy het nie aan een hande op die aarde behalwe ons hande nie. Hy het nie aan een voet op die aarde behalwe ons voete nie. Hy het ons nodig om hierdie bo-natuurlike waarheid, hierdie geopenbaarde woord in een verlore wereld uit te dra na hulle wie soekend is. Ek sê weer, ons het die beste geleentheid om saad te saai. Vra net vir iemand, wat is jou Godse naam? Dis al wat jy moet doen. Gee hom my kontaknommer. Gee hom die webtuiste nommer. Laat hy gaan kyk na die artikel, wat jou Godse naam, of na die YouTube video, wat noem jy hom, God of Here? So makkelijk. So makkelijk. Ek en jy moet net die saad saai. Nou ja, daar is een naweek voor, ons het nou klaargemaak met Daniël hoofstuk 2, ons kom by Daniël hoofstuk 3 volgende week, as jy van lewe en gesondheid spaar, gaan vat Daniël 3, gaan werk om 'n bietjie deur, lees die letters, lees die syfers, lees die woorde, moenie net die sin lees nie, en kyk wat kan jy ervaar. Tot volgende week, as Vader jy van lewe en gesondheid spaar, sê wil daarby is, Maranatha, Yahshua kom weer, Hallelujah.